Baie welkom by Suiderparel Gemeente. Dit is 'n nuwe jaar en ons is sommer saam met jou opgewonde vir die jaar wat voorlê. Kom ons kyk na 'n paar afkondigings. Ons is baie dankbaar dat ons die gebruik van 'n klein stukkie grond hier agter die kerk het om vir ons te help met ons parkering. Ons wil graag makliker vir mense maak om kerk by te woon en jy kan van hierdie Sondag af kan ons agter die kerk parkeer. Jy ry bo om die kerk en dan sal daar mense wees wat vir jou aandui en waar jy kan parkeer en ons sal sorg dat jy veilig is. So gebruik gerus daai parkering. Soos julle weet is gasvryheid vir ons baie belangrik by die kerk. Ons wil hê mense moet gemaklik voel as hulle hier kom en mense moet voel hulle is welkom en ons het gewoonlik 'n span of 2 mense wat vir ons help om mense welkom te sê en dan dinge uit te deel of op te neem wat nodig is in die erediens. Maar ons soek mense wat vir ons kan help, wat vir ons rooster kan betrokke wees. So as jy miskien belangstel om deel te wees van die gasvryheidsbediening of deel te wees van die eredienswerkers, dan nooi ons jou om asseblief te kom aanmeld. Ons kom ook Maandag die 9de Februarie by mekaar 6:00 die aand om sommer 'n bietjie te gesels daaroor, maar ons sal weer vir jou inligting daaroor gee. Ons Bybelskool is vir ons baie spesiaal. Ons begin hierdie jaar Woensdagoggend 10:00 met 'n kursus Soul Keeping van John Ortberg. Dis 'n boek wat hy geskryf het oor hoe om die belangrikste deel van jou liggaam te versorg, jou siel. 6 weke en ons nooi vir jou om daarvan deel te word. Kyk gerus na die inligting wat jy nou sal kry, die bekendstellingsvideo en die sessies hoe dit ingedeel word. You have a soul. It's a funny thing, sometimes I'll talk to different groups of people, and when I say that one sentence, you have a soul, things always get quiet in the room. On some deep level, instinctively, we know that's true about ourselves. And nothing else matters more than the state of your soul. The smartest man I have ever known is a man named Dallas Willard. And as impressive as his mind was, his soul was even better. And this journey that we're going on to explore the soul, to learn how to treasure it, how to allow God to heal it and care for it, is really a journey that I was first led on a long time ago by Dallas. And I'd like to invite you to come along with me and kind of come along with our old friend Dallas to learn about God's greatest gift to us, the gift of the soul. Die 6de tot die 8de Februarie het ons weer 'n gebedsnaweek en die lyste vir die gebedsketting sal binnekort uitgestuur word op ons WhatsApp groepe. Hou sommer hierdie groepe ook dop om te sien wat alles tydens 'n gebedsnaweek gebeur. By ons gemeente is daar ook sommer 'n klomp lekker groepe. Woensdaagoggende om 5:30 is daar 'n vrouegroep in die losie. Vrydagoggende om 5:30 is daar 'n mannegroep in die losie. Sondaagoggende 9:00 is daar 'n gebedsgroep in die gebedskamer. Jy kan by enige van hierdie groepe eenvoudig net opdaag, maar jy kan ook meer inligting kry deur die kerkkantoor te kontak. Ons het ook 'n jong volwassene groep, maar Wieke sal ons meer vertel daarvan. Dinsdaagaande om 7:00 hier by die kerk is ons jong volwasse bediening. As jy jong volwassene is of 'n jong werkende is jy meer as welkom om my te kontak of sommer direk die kerkkantoor vir enige verdere inligting. Dan Sondagaande tussen 6:00 en 7:30 is ons aanddiens en Collide by die kerk. Daar's 'n informele aanddiens vir so 45 minute vir die jong van gees en vir jou om net sommer lekker gemaklik in die kerk te kom sit en dit saam met die jong mense te kom geniet. En dan direk daarna is Collide ons tienerbediening tot 7:30 elke Sondag aand. Vir verdere inligting kyk asseblief na die blaadjie. Ons het hierdie naweek 'n belydeniskamp gehad. Kom ons kyk bietjie wat daar gebeur het. Manne van myself, meer van U. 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 Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, om van
Baie dankie dat jy vandag aangesluit het by ons, by hierdie aanlyn boodskap. Daar waar jy is, we wil ons regtig hê dat ook in die begin van hierdie jaar, dat ons as gemeente, as gemeenskap saam sal stap met ons jaartema. En dat jy dit daar waar jy is, sal kan leef. Kom ons word 'n paar oomblikke in God se teenwoordigheid stil. Dankie Here dat ons die woord kan lees, saam daaroor kan dink en dat ons op die plekke waar ons leef kan vra, hoe laat ons geloof lewe? Dankie vir elkeen wat deel is van ons gemeenskap. Dankie dat U ons op 'n besondere manier aan mekaar bind. Amen. Ons het 'n nuwe jaartema wat ons graag afskop. En ons jaartema is geloof wat lewe. Ons gaan die boek van Jakobus gebruik as 'n basis, as 'n vertrekpunt in hierdie jaar, veral deur die kwartaal, heelwat na Jakobus tekste verwys. En Jakobus was wie? Jakobus was die halfbroer van Jesus. Jakobus het vir die eerste deel van sy lewe nie geglo Jesus is die Messias nie, alhoewel hy waarskynlik baie met hom te doen gehad het. En Jakobus in die Nuwe Testament, die boek van Jakobus, is een van die oudste geskrifte. En Jakobus het tot bekering gekom nadat Jesus opgestaan het na sy dood en hy Jesus beleef het as opgestane Jesus. En dan word hy 'n leidende figuur as volgeling van Jesus. En staan hy ook dan later bekend as die regverdige. En julle sal hoor in die Jakobus boek is daar geweldig baie link tussen glo en doen. Wat dan ook ons jaartema is en ook ons tema vandag is. So ek gaan vir ons lees Jakobus 2 vers 14 tot 26 en ons moet onthou dat die hoorders van die Jakobus boek was Christene, Joodse Christene wat wyd verspreid was in die Romeinse Ryk wat in klein groepies bymekaar gekom het en Jakobus wou seker maak dat hulle nie afdwaal nie en wou hulle aanmoedig om hulle geloof te leef daar waar hulle is. Net soos wat ek en jy op verskillende plekke is en ons geloof weer prakties maak. Vers 14 van Jakobus 2. Wat help dit, my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so in geloof 'n mens red? Sê nou daar's 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan trek julle warm aan, eet genoeg. Maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof as dit nie tot dade oorgaan nie. Is dit sonder meer dood? Maar iemand kan miskien sê die een het die geloof en die ander een het die dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is. En ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glo jy dat daar net een God is? Dis reg. Die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van die angs. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat jou geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur die dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê, Abraham het aan God geglo en God het vir hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien dus dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie op grond van sy geloof nie. Is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het, toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? Vers 26, ons fokusteks. 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood. So is geloof wat nie tot dade kom nie ook dood. Ek wil vir jou 'n storie vertel wat ek by John Ortberg gelees het lank terug van 'n reisiger wat deur die woestyn gestap het en op 'n stadium het sy water opgeraak en hy het besef as hy nie binnekort water kry nie, gaan hy sterf. En so sien hy ver in die verte 'n hut
verlaat 'n hut en hy begin in die rigting van die hut te stap en toe hy by die hut kom en ingaan, sien hy binne in die hut 'n ou geroeste waterpomp wat water uit waarskynlik op 'n stadium uit die grond uitgepomp het. Blyk nie of die pomp meer werk nie. Maar sien hy, daar's 'n klein blikhouertjie vasgebind aan die pomp en binne in die blikhouertjie is 'n nota. En die nota sê, daar's 'n klein botteltjie water weggesteek onder die wit klip in die skaduwee. Jy het daai water nodig om die pomp, die waterpomp, die ou geroeste waterpomp, te bloei sodat hy kan werk en waterpomp, die fontein was nog nooit droog nie. Gebruik die bietjie water in die botteltjie, gooi die eerste helfte in sodat die leer binne kan nat word, wag 'n rukkie, gooi die laaste bietjie water in en begin dan die waterpomp te gebruik. Die pomp sal werk. En aan die einde van die nota sê dit: glo, vertrou, vat die kans. En nou het hierdie reisiger 'n keuse. As ek en jy die reisiger in die woestyn was, sou ons dalk maar die blikkie water wat drink om ons eie dors te les, sou ons dalk bang wees om die kans te vat om die bietjie water wat ek kan sien uit te gooi, omdat ek glo die pomp kan werk, omdat daar 'n boodskap was wat vir my gesê het die pomp gaan werk. Sou jy die water in die pomp ingegooi het, elke druppel? Sou jy die risiko geneem het om 'n boodskap wat iemand anders vir jou gestuur het te glo, te doen, sodat jou dors geles kan word, maar ook op die ou end sodat daar nog reisigers kan verbykom om hulle dors te les? Of sou jy net jou eie dors geles het? Die storie het 'n vraag vir elkeen van ons. Glo jy, vertrou jy, het jy geloof om te reageer op dit wat in die Bybel staan? God het vir my en vir jou so 'n notaatjie agtergelaat, die skrif, die Bybel, die heilige woord. En hierdie woord van God is die woord van verlossing en lewe en liefde en redding. Hierdie woord van God en eintlik Jesus is die lewende water in die woestyn. Dit is die nota wat my en jou vooruitwys na die ewige lewe. Dit is 'n belofte wat ons glo, maar gaan ons oorgaan tot aksie, sodat daar weer en weer en weer lewende water kan wees. Dis nie genoeg om net te glo nie. Interessant, die kultuur waarin ons leef is 'n kultuur van doen. En ons daag mekaar uit om net bietjie meer te wees en net te wag en net te kyk en net te reflekteer. Die teks draai dit weer om en sê: voel, dink, glo, maar gaan doen. En die boek van Jakobus is 'n pastorale brief gerig om die kerk te help om oor te gaan tot aksie, om klein groepe te help om nie af te dwaal nie. Want Jakobus het verantwoordelik gevoel na sy bekering om die Christene, die Joodse Christene te bemoedig. Ek het in 'n kommentaar gelees oor hierdie teks en bietjie ingegaan op die teks en dit is baie interessant die verband ook met Jakobus 2, die eerste 13 verse. Ons het van vers 14 af gelees en die link met die armes. Vers 15, 16, hoe jy die armes behandel, het alles te doen met jou geloof. Jakobus fokus op gelowiges wat hulle self takseer daarop en sê ons glo. Hy fokus op hulle en sê sit jou geloof om in dade deur om te gaan omgee vir die armes. Jy kan nie net in God glo nie, met respek. Dit moet gekomplementeer word deur liefde en deur omgee daar waar jy leef. 'n gewone dink geloof, glo geloof in God, vers 17 en vers 26 is leweloos, sê die teks. Dis onproduktief, vers 20. Dit moet gekomplementeer word deur dade, vers 22. Nou, teologies is dit belangrik om hierdie teks mooi te lees. Dit sê nie, alhoewel dit so vertaal is in Afrikaans, dat jou dade jou red nie. Een van die verse sê,
dit maak geloof volkome, dit komplementeer geloof, dit maak dit klaar. Dit voltooi die prentjie wanneer jy jou geloof en dade laat oorgaan. En hy gee 2 voorbeelde in die teks van Abraham en van Rahab, 'n man en 'n vrou figuur in die Ou Testament, wat hulle geloof gaan leef het. Wat my getref het, vriende, in hierdie teks is die beeld van die liggaam wat leweloos is sonder asem. In die skokkende sterk beeld dat my en jou geloof se asem is dade en dat dit sonder dade leweloos is. Kyk, 'n liggaam vers 26 wat nie asemhaal nie, is dood. Geloof wat nie gestalte kry in wat ek en jy gaan doen nie, is dood. Ek en jy, veral in ons gereformeerde tradisie, is baie goed daarmee om ons geloof te bedink en te bepraat en te verduidelik. Maar wat gaan doen ons wanneer ons in Jesus glo? En die beeld van die liggaam is vir my interessant, want mense eintlik dink is andersom. As jy dink oor 'n liggaam, sal 'n mens dink werke word in verband gebring, dade word in verband gebring met die liggaam, die body, en geloof word in verband gebring met die asem. Die teks draai dit om en sê die dade is die asem. Ek en jy moet letterlik met ons dade gaan asem inblaas in hierdie wêreld in, deur ons geloof te gaan leef. Matthew Henry skryf en sê, faith is the root, good works are the fruit, and we must see that we have both. Faith is the root, good works are the fruit. En die Griekse woord vir asem is die mooi woord pneuma. Pneuma, as ons in teologie praat van die pneumatologie, dan is dit teologie oor die Heilige Gees. En die betekenis van hierdie asem, pneuma, is redelik obvious, dat 'n liggaam, dit word vertaal met siel of gees, pneuma, dat 'n liggaam in lewe gehou word deur siel, deur gees. En as daar nie siel of gees of asem in 'n liggaam is nie, is daar nie meer hoop nie. Die liggaam het nie lewe sonder gees of siel of asem. Net so is die siel van geloof is dade. Ons sal dink is andersom, nee. Ons sal dink siel is eintlik geloof, om sielvol te leef is om met geloof te leef, maar die teks sê die siel van geloof is die dade. Anders is dit dood. Nou ek wat baie nie dink is oor hoe lyk 'n sielvolle lewe, hoe lyk dit om sielvol geïntegreerd te leef, gebruik altyd, en julle het my al gehoor, oor die verband tussen ons bewuswees, ons awareness en ons reageer, ons response, aware en respond, en hoe belangrik dit is om te gaan reageer. In hierdie kwartaal wil ons eintlik die hele tyd vra, what does it look like? Hoe gaan jy reageer? Wat gaan jy doen? Hoe leef ons dit? Ons gaan elke preek probeer vra aan die einde, hoe leef ons dit? En die res van Jakobus is daar toepassings op wysheid, op hoe ons praat, op hoogmoed, en ons gaan in die kwartaal aandag gee daar. As ek en jy in die woestyn sou stap, en ons is amper dood van die dors, en ons kry so nota, dat ons 'n klein blikkie water moet uitgooi, sodat 'n waterpomp kan werk, wat sou ons besluit? Die Bybel is God se nota aan my en jou, wat ons uitdaag, en ons vra om te glo en te doen. Dan sal die lewende water vloei. As ons na die waterpomp kyk, dan glo ons daar is water. Maar dit help nie om te staan en kyk vir die waterpomp en te glo daar is water nie. Ons moet oorgaan tot aksie, en dan sal daar meer en nog lewende water wees. Hoe sou ons land lyk as elkeen nie net water gevat het vir homself nie, op 'n klomp vlakke, letterlik en figuurlik? Ons gaan in 'n tyd in waar ons weer 'n bietjie bekommerd raak oor ons waterskaarste. Ek dink geestelik is dit ook 'n gevaar. En dat ons water
sal opraak as ek en jy nie glo en doen nie. Ons moet sorg dat die lewende water met respek gesê nie opraak nie, deur met ons dade asem, Jesus se asem te gaan inblaas rondom ons. En ek wil jou uitdaag in die komende week om een plek te gaan soek waar jy kan sê, ek gaan Jesus se lewende asem hierin inblaas deur te gaan reageer. Ek glo dit, daarom gaan ek nou dat doen. Kan 'n bemoedigende woord wees vir iemand, dit kan wees vir iemand kos te koop. Maar ek wil jou uitdaag en myself uitdaag om een plek te gaan soek waar jy doelbewus met jou dade kan reageer en Jesus se asem met jou dade gaan inblaas, sodat daar lewende water kan wees, weer en weer en weer. Kom ons glo en ons doen, kom ons leef ons geloof. Amen. Here, ons wil dit gaan probeer. Ons wil bely dat ons glo. Ons wil bely dat dit belangrik is om te glo, maar Here, ons wil ook bely dat ons soms sukkel om oor te gaan in aksie. Wil U gee dat ons die kans sal vat met die nota wat U vir ons gee, met die woord van God, die Bybel, maar ook die woord wat mens geword het, Jesus Christus, dat ons die kans sal vat en met ons dade sal gaan asem inblaas in ons omgewing, daar waar ons leef en werk. Dankie Here dat U dit eerste gedoen het. Amen. Ontvang jy die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die Vader jou lei en beskerm. Mag die Seun deur sy liefde en sy genade in jou woon en mag die Heilige Gees jou regtig inspireer om iewers te gaan reageer, omdat jy glo. Amen.